Julle nou allemaal vir my geld gee, dan bou ek 'n groter kerk, 'n makliker sit. Ek vra dat jy vanaand saam met my gaan lees uit die woord van die Here, Lukas 16. Lukas 16. En ons lees vanaf vers 19. Lukas 16 vers 19. Daar was 'n ryk man, en hy het purper en fyn linne gedra, en elke dag vrolik en weelderig gelewe. Daar was 'n bedelaar met die naam van Lazarus, wat vol swere voor sy poort gelê het. En hy het verlang om te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel val. Ja, selfs die honde het gekom en sy swere gelek. En toe die bedelaar sterf, is hy deur die engele weggedra na die boesem van Abraham. En die ryk man het ook gesterwe en is begrawe. En toe in die doodryk sy oë ophef terwyl hy in smarte was, sien hy Abraham van ver af en Lazarus aan sy boesem. En hy roep en sê, Vader Abraham, wees my barmhartig en stuur Lazarus dat hy die punt van sy vinger in water kan insteek en my tong verkoel, want ek ly smarte in hierdie vlam. Maar Abraham antwoord, kind, onthou dat jy jou goeie dinge in jou lewe ontvang het en so ook Lazarus die slegte. En nou word hy getroos, maar jy ly smarte. En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig, sodat die wat hier vandaan wil oorgaan na julle nie kan nie, en die wat daar is nie na ons kan oorkom. En hy sê, ek bid u dan, Vader, om hom na my vader se huis te stuur, want ek het 5 broers, om hulle dringend te waarsku, sodat hulle nie ook in hierdie plek van pyniging kom nie. Toe sê Abraham vir hom, hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Maar hy antwoord, nee, Vader Abraham, maar as iemand in die dode na hulle gaan, sal hulle verkeer. Maar hy sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand ook uit die dode opstaan. Net tot sover, Here seën sy wonderlike woord aan ons harte. Net voordat ek vir u vra om saam met my te staan om te bid, voor ek die woord van die Here aan u bedien, ons wil tog vra, ons weet dit is baie vol, as daar kindertjies is wat nou 'n vinnige draai moet loop, dan sal dit goed wees as hulle so maak, en ons wil vra dat u tog tot aan die einde van hierdie diens die plek sal neem. Dis 'n baie groot aand, dis 'n gewigtige aand, dis 'n aand met ewigheidswaarde, en die Here het u hier bestel, so waak daarteen dat u nou nie voor die tyd beweeg nie. U moet hierdie boodskap in volheid hoor. U moet hierdie boodskap in volheid hoor, so dat u dit vir iemand anders kan aangee. Ek gaan vra dat u saam met my gaan staan en ons gaan bid. Ons besef, ons is vanaand in u teenwoordigheid, Here, hier waar ons saamgekom het in die huis van die Here. Dis met een gebed en een begeerte, dat ons vanaand van die Here sal hoor. Wat moet ons doen? As daar aanpassings in ons lewe gemaak moet word. As daar dinge in ons lewe verander moet word. Here, dat ons vanaand kennis sal neem van dit alles. En dat ons dit alles sal doen terwyl dit 'n wel aangename tyd is. 'n Gunstige tyd. Waar die Here ons besoek in sy reddende genade. Ek wil bid, Abba Vader, dat u vanaand u woord sal seën. Ek wil bid dat u die volk sal seën. Bekend en onbekend, groot en klein. Here, mense bekend, mense van naby, mense van ver, mense onbekend. Vir u is almal en elkeen bekend. Ek bid dat u gees sal uitstort vanaand. Ek bid dat die naam van die Here verheerlik sal word. Ek bid dat die woord sy snelle gang sal gaan. Ek bid dat die Here sy wonderlike doel sal bereik. Vader, ek dank u dat die engele sal juig in die hemelheerlikheid vanweë mense wat vanaand die Here vind. Dat die hel arm sal wees, dat die hemel ryk sal wees, 'n
Jesus naam. Kom nou op die voorgrond en seën, Here, dat mense U sal sien, U sal hoor, U sal vind, en dat ek in die niet sal verdwyn. Dis my gebed in Jesus naam. Kom ons die Here prys, lof, dank en aanbid. Baie dankie, U kan die sitplek neem. Thema van my boodskap vanaand, liewe vriend, broeder en suster. Boodskap uit die dode. Nie die lewe nie, maar die dood. Bly die groot vraagstuk. Die vaalgordyn val. 'n dierbare word weggeruk. En ons begeer om te weet, is dit wel met hom, met haar, wat vooruit gegaan het. Ons wil weet, waar is hierdie dierbare, hierdie geliefde van ons, wat aan die hand van die dood weggeneem is. Nou verskillende instansies het hierdie gange van die jare probeer indel, om ondersoek te loods, om terug te kom en vir die mense bevredigende antwoord te gee. Maar helaas was nie daartoe in staat nie. As ons wil weet rondom die dood en hiernamaals, dan moet ons na die Bybel gaan. God se woord en die antwoord. Selfs die groot Oudini het toe op sy sterfbed lê, die man wat die wêreld verbuister het met die dinge wat hy reg gekry het. Toe op sy sterfbed lê, toe roep hy sy dierbares. En hy sê, I promise you this much. If there's any means of coming back, I will come back. Die daad aangestap na sy sterfte. Dit het weke geword, maande geword, jare geword, dekades geword. Oudini kon nie terugkom. Vriende, as ons die waarheid wil weet, rondom die woord van die Here, rondom die lewe hier, rondom die lewe hierna, dan is dit nodig dat ons die Bybelboek open en God se woord gee vir ons lig en gee vir ons wysheid, kennis en insig ten opsigte van die hiernamaals. Nou kom die Here Jesus in hierdie deel wat ek vanaand vir u voorgehou het. En hy gee 'n perfekte beskrywing van twee mense wat geleef het. Hy sê, daar was 'n ryk man. Dit is geen ligtelike saak nie. Dis 'n stelling wat die Here maak. Hy sê, daar was 'n ryk man. En nou kom die Here Jesus en hy gee vir ons 'n volledige beskrywing van hierdie man. Sy manier van lewe, sy doen en late, sy lewenstyl, sy denke, sy optrede. Hy sê, hy het vrolik geleef, elke dag. Pragtig aangetrek met fyn linne en purperkleed. Hy het in die lig van die samelewing, daarin was hy opgeneem. En hy was groot in aansien in die oë van baie duisende mense. Die Here sê, maar daar was 'n bedelaar met die naam van Lazarus. En hy het buitekant hierdie man se poort gelê. En het gesmag om hom te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel afval. Selfs die honde het gekom en sy swere gelek. Hy het 'n hongermaag gehad. Maar hierdie arme man het iets gehad wat die ryk man nie gehad het nie. Nou dis geen sonde nie, jy moet my nou mooi verstaan. Die Here maak nie hier die saak af tussen 'n ryke en 'n arme en dat hy 'n arme bokeer gee bo 'n ryke nie. Dit het niks met die saak te maak nie. Die Here gee net maar hier vir ons 'n verhaal wat hom afspeel, 'n gebeure wat plaasvind hier op die aarde. Nou hierdie arme man lê buitekant die poort van hierdie ryke. En hy het 'n verlange, hy het 'n hongermaag, hy smag om te versadig met die krummels wat van die ryk man se tafel kom. En dit skyn asof hy nie vriende gehad het nie. Die Bybel sê, die honde het gekom en sy swere gelek. En die arme man het eerste gesterf. Nou dis vir my wonderlik, dat die Bybel sê, toe hy sterf, is hy weggedra deur die engele van God, na die heerlikheid van die Here. En die groot vraag vanaand is, sal daar engele wees om u weg te dra? Om my weg te dra? Die oomblik as ons gekom het by die laaste aansluiting van die lewe, daar waar ons die
asem uitblaas, sal daar engele wees om u weg te dra na die ewige rus en die ewige heerlikheid en die geluksaligheid van die hiernamaals. Nou ek sien toe hierdie arme man in sy laaste krisisoomblik is, toe praat God met sy engele en hy sê, kyk, Lazarus gaan sterf. As hy die asem uitblaas, moet julle daar wees en julle moet hom wegdra na die ewige rus en heerlikheid wat hom wag. U sien, Lazarus het nie net vir hierdie lewe geleef nie. Lazarus het ook gelewe vir die lewe hierna. Lazarus was nie net geoccupeer met wat hierdie lewe opbied nie. Hy was 'n man wat ergens op sy pad met die woord van die Here kennis gemaak het. En hier het hy die zaligmaker, die verlosser, die redder gevind. Hier het hy genade gevind. Hy het besef, hy moet regmaak, want daar is 'n lewe na die dood. Nou, baie mense konstateer, as die doodskluit op jou kus val, is dit die einde van alle lewe. Vriende, dis nie waar nie. U sal dit aanstonds verneem, dis nie waar nie. En die Bybel sê, die ryk man het ook gesterwe. Met ander woorde, die onverwagte het aan sy deur kom klop. Dit wat hy nooit voor begroot het nie, dit wat hy nooit gedink het nie, dit wat hy nooit bereken het, sy lot sal wees nie, het skielik gerealiseer. Jy sien, baie mense is die gedagte toegedaan en gehuldig, dat die dood het enkel net toegang tot die huis langsaan, en sal nooit aan sy eie hartsdeur, aan sy eie lewensdeur klop nie. Maar terwyl dat hierdie ryk man gekleed in sy pragtige, purperkleed, fyn linne, nog so op die verhoog van die lewe stap en die mense met bewondering van praat, toe gebeur die onverwagte, en hier kom die dood in sy onverbiddelikheid, en hy lê sy hand op hierdie ryk man se skouer, en ek hoor hy praat met hom, en hy sê, ryk man, jou tyd op aarde is verby. Jy word aangesê om voor God te kom staan en rekenskap te gee van jou werke, van jou lewe en van jou geleentheid. Hy word gestroop van al sy besittings. Hy word in die koue kille water van die doodsjordaan getrek. Hy wil 'n kompromis sluit aan die hand van die dood. Hy sê, ek is nie reg om God te ontmoet nie, ek is nie reg vir die ewigheid nie, maar 'n mens kan met die dood geen kompromis sluit nie. En al wat die dood vir hom sê, ryk man, jou dae, jou lewe, jou tyd op aarde is verby. Hy het ook gesterwe. Nou gaan die Bybel aan. Hy sê, en toe hy in die doodryk sy oë oopmaak. U sien, toe ontdek hy, daar is 'n lewe na die dood. En elke mens gaan aan die ander kant ontdek, daar is 'n lewe na die dood. En toe die ryk man sy oë oopmaak, toe hy sy oë ophef, toe ontdek hy, maar hier is 'n ander wêreld, hier is nog 'n wêreld, hier is nog 'n lewe. En ek het dit nie gemaak na die heerlikheid en die rus van God nie. En hy sien daar van ver af, aanskou hy Abraham. Ja, verskoon die aardvader. En hy sê, Vader Abraham, ek sien Lazarus is daar by u, in heerlikheid, in vertroosting. Hy sê, Vader Abraham, stuur Lazarus, dat hy die punt van sy vinger in water sal insteek, en net sal oorkom, en 'n druppel water op my tong plaas. Hy sê, wat ek ly smarte in hierdie vlam. Vriende, die hel is 'n arm plek. O, dat mense sal weet, die hel is 'n verskriklike plek. Die hel is 'n werklikheid. Die hel is berei vir die duiwel en vir sy engele. Die hel was nooit berei vir die mens nie. Maar die dag toe die mens sy wil en sy hart vir die duiwel oopmaak en swig onder die versoeking van die versoeker, daardie dag het sonde ingang gevind tot die lewe van die mens. En sedert daardie dag het die mens 'n verlosser, 'n zaligmaker, 'n redder nodig. Sedert daardie dag moet elke mens tot bekering kom. Sedert daardie dag moet elke mens met die bloed
van genade, spreek van redding, spreek van heil. En elke mens het nou nodig om een of ander tyd in jou lewe by die kruis te kniel van Golgotha en te sê, Vader, vergewe my die sonde. Ek neem Christus Jesus aan as my saligmaker, as my redder, as my verlosser. En die Bybel sê, Johannes 1 vers 12, almal wat hom aangeneem het aan die sulkes, gee die mag om kinders van God te wees. Hulle wat in sy naam glo. Die oomblik, as jy Christus Jesus aanneem, dan reinig God jou van al jou sonde, van al jou oortredinge, van al jou ongeregtigheid. Die Bybel sê, 1 Johannes 1 vers 7, 8, 9, die bloed van Jesus Christus reinig ons van alle sonde. En as die Here sê alle sonde, dan meen God alle sonde. Die Bybel sê, hy verwyder ons oortredinge so ver as die ooste van die weste. Hy dink daar nooit meer aan nie. Hy vat ons sonde en hy wis dit uit. En dit is in die oë van God as dit nooit gewees het. Maar jy sien, hierdie ryk man het nooit gekniel aan die voet van die kruis nie. Hy het nooit gevoel, hy het werklik behoefte aan die bloed van Jesus Christus nie. Hy het nooit gevoel, hy het behoefte aan saligheid nie. Hy het sy koninkryk hier gebou. En hy het vir hierdie lewe geleef. Die grootste tragedie van ons dag is baie mense leef net vir hierdie lewe. O, vriend, God praat vanaand in hierdie kerk. En die Here sê, jou lewe, man, vrou, seun, dogter, o mens, is in my hande. Die lewe, my lewe, is vanaand in God se hande. En sal ons nie terwyl dit 'n wel aangename tyd en 'n gunstige uur is, neerbuig en sê, Here, o Here, belangrik bokant alles is nie watter hoogte ek bereik in hierdie syf van die lewe nie, maar belangrik bokant alles is dat my naam geskrywe sal wees in die boek van die lewe. Jy sien, die een ding wat elke mens moet seker maak, is dat jou naam geskryf staan in die boek van die lewe. Kerkregister tel nie in die hemel nie. Kerklidmaatskap tel nie in die hemel nie. Die wedergebore siel, die bloedgewaste, die geesvervulde, die gehoorsame mens, dis al wat tel in die dag van alle dae as voor die Here staan. Die Bybel sê, daar die dag sal die boeke geopen word. En as dit bevind word dat iemand sy naam nie in die boek van die lewe geskryf is, dan word hy uitgewerp in die buitenste duisternis, waar die rook van hulle pyniging opgaan tot in alle ewigheid. Wat 'n smartlike omstandighede wag die mens, wat nooit by God uitkom nie. Baie kerkmense het by die kerk uitgekom, maar het nog nooit 'n oorgawe gemaak, het nog nooit by Jesus Christus uitgekom nie. Baie mense kan vir jou konstateer, ek behoort aan hierdie of daardie kerk, maar min mense kan sê, ek ken Jesus van Nazareth as my saligmaker, as my redder, as my verlosser. Ek sê, toe die ryk man sterf, toe gaan hy deur die koue waters van die doodsjordaan. Vriende, ek het bygestaan waar mense gesterf het, wat God geken het. En het was wonderlik. O, daai soete hemelse atmosfeer wat heers. Die heerlikheid van die Here wat net deurbreek. En die omstanders vertroos te midde van 'n dierbare wat weggeneem word aan die ander kant. Maar ek wil vanaand vir u sê, ek het ook bygestaan waar mense gesterf het wat God nie ken nie. En ek wil vanaand in opsomming net dit sê, dit was nooit God se wil vir 'n mens om so te sterf nie. Ek het gehoor hoe dat groot mense, manne uitroep, vroue uitroep, en skreeu, en roep op genade, en hulle skreeu, en hulle roep op genade, en terwyl hulle nog so skreeu, is hulle die ewigheid in, sonder God, sonder hoop, sonder genade, weg van die Here, en hulle maak hulle oë aan die ander kant oop om te ontdek, daar is 'n lewe na die dood. Daar is 'n lewe na die dood. Vriend, hoor my.